Die Costa studiegroep is hierdie jaar 50 jaar oud, 1970 gestig, deur 'n paar ou manne, daai tyd was hulle in die vleur van hulle lewe. En ja, hierdie jaar het ons nou maar in stand gehou die studiegroep. Ja, tot waar ons vandag is, waar ons hier op 'n plaas staan wat ons, jy weet, 140 hektaar kan stroop. Dit het nou nogal beplanning gevat om dit gereeld te kry, die plaas gestroop word. Ons is binne in 'n stroopseisoen, so die boere moet hulle stroopers laat staan en hulle moet met die nou toe kom stroop. Maar ons is vandag hierso en ons glo ons gaan hierdie 1000 ton vandag by mekaar kry, dat ons hulle môre kan lewer. Ons gebruik hoofsaaklik keistroopers, so dit gaan maar oor die diens wat ons by hulle kry. Wat op hierdie stadium het Ventersdorp vir ons 'n baie goeie diens wat hulle lewer. Maar dit is lekker met prinkie, mooi rooi te kleer. Ja, hier is 17 stroopers en 'n klomp vragmotors, die goed gebruik diesel. En ons is bevoorreg om vir Shell Jordaan, Koster Boeredienste in die dorp te hê, wat vir ons 15.000 liter geskenk het, waarmee ons hierdie oes ingesit het en waarmee ons natuurlik nou vandag hierdie oes kan afhaal. So ons is groot dankbaarheid teenoor Shell. Ons is opgewonde oor die opbrengs van die stroopers het nou vanmôre 6,8 gewys en stroopers het gedeel tot wat 11 ton gegee. So ons hou duim vas, ons 1000 ton kan by mekaar kry. Ons gaan natuurlik hierdie 1000 ton se geld wat ons gaan kry daarvoor die fondse gaan ons gebruik om 'n plaaspaaiement te betaal. Plaaspaaiemente is nie goedkoop nie. So ons hou duim vas.